Môre môre. Dis Woensdag die 4de Junie. En ek weet ons is almal mal oor die vuur van Pinkster. Maar hoor die. God se vuur kom nie net om 'n atmosfeer te skep nie. Hy kom om Jesus Christus te openbaar. In Johannes 16 vers 14 sê Jesus van die Heilige Gees: Hy sal my verheerlik. Nie jou naam verhoog nie, nie net manifestasie bring nie, maar Christus sigbaar maak. Die vuur wys nie net na enige een op die verhoog nie. Dit wys na die een wat gesterf het en opgestaan het. En Paulus skryf in 2 Korintiërs 4 vers 7: Ons dra hierdie skat in erdewerke, sodat die krag van God mag wees, nie van ons nie. Jy en ek, ons is die kleipotte, maar die skat binne in ons is Jesus. Dink aan Pinksterdag. Almal hoor die tale. Dis wonderlik. Maar wat doen Petrus? Hy preek Jesus. Nie die vuur nie. Nie die sensasie nie. Hy sê, hier is wat gebeur het. Jesus wat julle gekruisig het, hy is nou die Here en Christus. Dis Pinkster. Nie net emosie nie, nie net krag nie, openbaring van Jesus Christus. Die Griekse woord vir verheerlik is doxazo. Dit beteken om iemand se ware glorie te wys. En dis presies wat die Gees doen. Hy wys die wêreld wie Jesus regtig is. So as jy vra vir die vuur, vra saam met my in gebed vanoggend. O Heilige Gees, kom brand weg alles wat fokus steel van Jesus. Laat u vuur nie net laat voel nie, maar u seun verhoog. Ek wil leef sodat hy gesien word, nie ek nie, maar Christus in my. In Jesus naam. Amen. En onthou, jy is dalk die Bybel wat iemand vandag moet ontmoet. Nie omdat jy blink nie, maar omdat Christus in jou straal. Ek hoop jy het 'n geseënde Woensdag.